Kom saam met die ATKV op reis om 'n erfenis te bou. 'n Reis waar ons gaan vernuwe en erkenning gee. 'n Reis waar ons vier en skep. Saam skep ons 'n nalatenskap waar elkeen tuis en trots sal voel. 'n Nalatenskap wat die rykdom van ons taal, kultuur en kunste omhels. Ons skep nie net geleenthede nie. Ons skep kragtige ruimtes waarin gemeenskappe kan floreer. Ons bied nie net projekte aan nie, ons belê in mense. Ons vier nie net ons erfenis nie, ons bou 'n toekomsbrug waar elke hart 'n huis vind en elke droom vlerke kry. Saam leer ons uit die verlede en skep ons die toekoms. Saam is ons nie net 'n organisasie nie, ons is die vuur wat die passie aansteek, die lig wat die toekomspad verhelder, en saam is ons die klop van ons gemeenskappe se hart. Saam staan ons sterk. Saam skep ons 'n erfenis waarop ons kinders trots sal wees. Saam skep ons 'n onwrikbare baken van ons gemeenskappe se krag, kultuur en kreatiwiteit. Saam is ons die ATKV. Saam skep ons 'n lewende erfenis. Time of the writer with us tonight. And reader nostalgia is Theo Kemp. Hello. He is a writer at large. He is involved with the mentorship and development of upcoming and new writers. And he is, I feel, as someone who's written 3 novels up until this point, a very Theo's latest novel, Klein Konings, deals with characters that engage in a road trip, moving across this country's varied landscape. And Theo is in fact joining us from his car this evening, with I think is a fabulous in-joke, but situation demands that he's speaking to us from his car. So very welcome, Theo. Great to have you. Thank you very much this evening. Thank you. Lovely to be here. Excellent. And then we have joining us as well, Gerard Fredericks, who's a staff member at UWC, a wonderful, wonderful writer with a very, very rich voice, writing in Afrikaans. Space on a day-to-day basis. She is no doubt a very vibrant thinker and a writer of quite exquisite prose, and it's wonderful to have you as well, Gerard. Thank you so much for joining us this evening. Thank you for having me. Oh, it's wonderful to have you both. Sad to not have Charmaine joining us. So we'll make a few adjustments to the discussion this evening. We are going to be talking for about an hour. We unfortunately won't have enough time to take questions from the audience, but if you do have questions, be in touch with these 2 writers. I'm sure they'll be happy to answer your questions. We have decided amongst ourselves that we're going to conduct the session in Afrikaans. We feel that's the best to preserve the integrity of the session. So ons gaan nou oorskakel na ons beste Afrikaans. Dalk as ons met jou kan begin met hierdie gesprek. Die onderwerp is natuurlik die evolusie
of die gedaanteverwisseling van Afrikaans oor tyd, jy weet, en lesers se nostalgie. As ons dit so kan stel, my vraag vir jou, en dis 'n breë vraag wat jy so lank of kort kan antwoord as wat jy wil, dink jy lesers, en ek bedoel spesifiek lesers wat waarskynlik jou boek sal lees, ons praat van gehoor wat heel waarskynlik ook hoofsaaklik Afrikaans en dan ook wit is, dink jy dit is lesers wat enigsins steeds 'n hinkering na die verlede het, of dink jy die lesers wat Klein Konings gaan optel is oopkop genoeg om te besef dat die verlede iets is waarvan ons aanbeweeg het. Jy weet, en 'n teks kan oopmaak en kan geniet en kan waarde uitput uit 'n boek wat vars vrae stel. Jy weet, wat nie obsessief is om terug te kyk na 'n verlede op 'n nostalgiese of positiewe wyse nie. So dink jy daai gehoor is oopkop genoeg, of dink jy daar's nog werk wat ons moet doen in terme van 'n aanbeweeg van die verlede? Hoe sal jy dit sien? Ja, dis 'n interessante vraag om mee te begin. Jonathan, my eerste antwoord daarop sal wees dat ek hoop, ek verstout my om te sê dat die lesers wat dit sou lees met 'n gedagte dat dit 'n soort van 'n teruggryp is na die verlede, of 'n soort van verheerliking is van die verlede, gaan teleurgesteld wees. Alhoewel ons skryf vir 'n geskiedenis, is dit nie 'n bedoeling gewees om enige iets te vergoeilik nie. Ek self het nog ons redelik van 'n broertjie dood aan die feit van Ek dink Theo sal nou terug wees met ons, dis net 'n tegniese probleempie daai. Theo, kan jy ons hoor? So ja, ek hoop die leser wat my boek lees en ook my ander werk lees, vind eerder daarvan 'n soort van 'n anders maak of 'n anders kyk, 'n vernuwende blik op dit wat ons reeds weet, eerder as wat dit sou wees op 'n pure soort van 'n blik op die verlede en die verlange daarvan. Dat ons almal, ek dink, as skrywers 'n plig het om vernuwend te skryf, of in ons konteks vernuwend te dink oor jy weet, oor die geskiedenis van ons land. Dit is natuurlik 'n ander tema, en daar voel ek het skrywers wel 'n plig om lesers, ek wil nie sê op te voed nie, want dit klink ook herhalend, en dis nie so bedoel nie, eerder te help om mense, om jouself te konfronteer, nee, met wat gebeur het in die verlede, en waar ons is en waar ons op pad is. Die kliseë van dat skrywers 'n speel opbou na 'n samelewing, dit is op die ou en die rol volgens my van wat 'n skrywer moet doen. Theo, ek wil later 'n bietjie terugkom na die frase wat jy genoem het. Jy weet, jy het Breiten se frase van die saam anders maak daar genoem. Dis vir my steeds ontsettend relevant, soos wat ons al hoe verder beweeg vanaf 1994, demokratisering. Ons begin al hoe meer ruimtes te deel, en die ruimtes wat ons deel is nie net fisies nie, maar is ook denkruimtes. Ons begin meer en meer oopraak vir 'n gesprek, te midde van, jy weet, fopnuus, isolasie, grootlikse frustrasie met sekere nuusagentskappe byvoorbeeld, of agendas wat gedryf word. Ons het steeds die belang van 'n luister na mekaar en 'n intimiteit in terme van mekaar se stories ontdek. Ek wil dan na jou toe beweeg, Gerard. Hierdie intimiteit wat ons al hoe meer begin beleef met mekaar se stories, is nie noodwendig 'n gemaklike intimiteit nie. Vir baie lesers en vir baie persone in die land, jy weet,
is dit nog die geval dat hulle in enclaves woon, dat hulle nie noodwendig daai samekoms van kulture en verskillende leefwêrelde ervaar op 'n daaglikse basis nie. Wanneer jy 'n boek skryf soos Een voet in die Kaber, wie verwag jy gaan daai boek lees? Is dit in samewerking met jou uitgewers die idee dat jy vir jou eie gemeenskap gaan skryf? Jy weet, en dat hulle presies sal weet waarvan jy praat? Of is dit 'n skryf met 'n poging dat daar 'n nuwe gehoor sal wees, dat daar nuwe mense die taal gaan leer ken en dat hulle oop sal wees vir daai ervaring? Ja, so toe ek die boek geskryf het ek twee goed in mind gehad. Die een was natuurlik om die validation van my voorvaders, obviously deur die boek in te skryf en dit het ek beleef toe ek my launches begin doen en veral in Middelkaap en gaan Soutrivier en hy plekke. En daar beleef het dat daar is dat die gemeenskap, die kyk Muslim community, die validation gevoel het van, hulle is nou opgeteken en hulle stories word vertel en hulle kultuur en tradisies word op 'n sekere manier geframework dat mense dit kan verstaan. Die tweede deel van toe ek die boek skryf was omdat ek het gedink aan in terms van blootstelling sodat daar ander audiences ook kan wees, ander lesers, ander groepe. Dit was definitief 'n bridge wat ek probeer build het met die boek en ek is baie dankbaar dat dit wel ook gerealiseer het. Want my eerste launch was about 98% was 'n skrywersgroep van Breitenberg Sentrum en hulle was aanvanklik wit. En met die eerste dink ek, oh my word, ek weet nie, toe het ek nog niks data om te sien, gaan dit werk of gaan dit nie werk. Die hoop is altyd daar en die manier hoe ek het geskryf het, ek wou so na aan menslikheid skryf, sodat die manier is hoe hulle kan toegang kry na die skryfwerk. En ek het geweet die taal gaan 'n challenge is, en die manier hoe dit geskryf is. En dit is hoekom die woorde aan die agterkant, die woordelys so baie tyd opspandeer was, want ek wil seker maak mense het toegang tot die understanding and definitions van die woorde, sodat hulle regtig die konteks kan kry. En dit was 'n reuse sukses gewees. Ek het mense nog na die launch het my nog gebel en gekontak om te sê hoe hulle dit geniet en 5 blaaie in word hulle gewoond aan die taal en toe kon hulle dit verteer en hulle kon dit waardeer en hoe hulle nou 'n verstaaning het van die tradisies en die kulture en hoekom maar so pertinent op sekere goed altyd aangedring word deur moslimmense. So for me it was right into the beginning was dit vir my 'n sukses, maar daar was ek het verskriklik baie aandag geskenk aan daai twee goed, want dit was vir my baie belangrik en ek voel ook soos Theo gesê het, daar's 'n certain type of responsibility wat 'n skrywer het, wat ons moet hy in ag neem. Jy skryf 'n klomp redes, maar daar's 'n responsibility about wat jy daar voorsit en hoe jy dit hanteer, hoe jy daai information, in 'n package sodat jy nie net altyd en ek dink altyd as 'n mens net skryf vir 'n handteken mark en dan, for me personally I prefer to branch out of the comfort zones. Want juis as ons uit daai comfort zones uit gaan begin lees en beleef en deur boeke beleef, dat ons mekaar se stories gaan eintlik kan verteer. So I am totally for that and agree with you. Ek is baie bly dat jy so breed en met soveel detail geantwoord het. Daar's seker 5 dinge wat ek my vinger op hou wat regtig wonderlik is en waarmee ek saamstem. Ek dink ek kan begin. Theo, voordat ons na jou toe terugkom met 'n volgende vraag, net 'n paar vinnige kommentaar en dan kan jy weer iets sê, Gara. Ek is baie bly dat jy die woordelys aan die einde van die boek gesit het. Jy weet, daar's die argument met letterkunde dat jy die vreemde woorde of die ander taal, dat jy dit nie moet vertaal nie. Jy weet dat die leser juis moet gaan hard werk, maar ek dink omdat jy so oortuigend die hele boek in die Muslim Kaaps geskryf het en die wêreld so gebou het, met die taal as die fundament. Jy weet, sonder die taal soos wat ons dit in hierdie boek aantref, is daar nie 'n boek nie. So die taal is eintlik die hoofkarakter, né? En dan die sleutel vir die buiteleser, as ons dit so kan noem, is daai lang woordelys wat so pragtig en met soveel sorg saamgestel is. En
daar is 'n gevoel, jy weet, dit is deernis, maar dis iets ver groter as deernis. Dit is 'n ongelooflike warmte wat 'n mens kry van hierdie boek. En jy kry dit omdat die leser nie as 'n vreemdeling behandel word nie, maar die leser word soos iemand wat ingenooi word in 'n huis en sê, wees gemaklik. Ja. Jy is nie 'n vreemdeling nie, jy is welkom in hierdie huis. En Ja. dan stuk vir stuk met die kort hoofstukke, met die staaltjies, met die humor, jy weet, met die spanning wat bou en met die klem wat jy plaas op tyd wat verbygaan met tradisies, né? En tradisies word natuurlik nie oornag gebou en in stand gehou nie, dis iets wat oor tyd kom. So ek dink my skakel met die boek en met die ontwikkeling van die taal en die vraag van nostalgie is, hoe word die leser met al hierdie warmte en gemak en die fokus op kos byvoorbeeld en rituele en klere, hoe word daai leser dan uitgedaag om steeds krities na 'n samelewing te kyk? Want dis natuurlik nie net 'n verheerliking van die kultuur nie, dis meer. So hoe dink jy benader die skrywer en die leser hierdie intimiteit dan, wat jy dan nog steeds lees met 'n oop kop of 'n oop gemoed? Ek dink omdat die basis wat ek gebruik het om te skryf, die bridge wat ek van praat, is om die menslikheid aan te spreek. Ek dink die leser en die werkstuk of die stories beweeg op dieselfde vlak deur die boek. Hulle is nie removed van mekaar nie, daar is die distansie, want daar is so baie goed wat 'n vreemde leser, ons praat van vreemde taal, maar kom ons praat van die vreemde leser, wat die vreemde leser om en kan vereenselwig, want is mense goeters, is mense dinge. En dis alles universeel, né? Dis lewe en dood, dit is die stryd van net gesien en gehoor word, né? Alles waarmee mense kan identifiseer. So al die karakters en alles wat gebeur in die stories in die wêreld, ek het om baie aandag geskenk aan om dit so haalbaar vir die leser te maak, sodat hy gelyke vlak, sodat hulle saam beweeg deur die boek, sodat die stories vir albei dra. Nie net dat die taal so ver geskryf is, alhoewel daar baie vreemde woorde is, dat hulle nie voel dat dit is bereikbaar nie. So dit was 'n baie fyn lyn, dit was baie oorskryf, maar ek is dankbaar dat ek baie tyd daarop gespendeer het, want dit was vir my een van die belangrikste goed van die boek, behalwe dat ek die wêreld wil opskryf en ek wil hê mense moet introduce word aan die Cape Moslems, maar en die validation vir hulle offer, maar dit was vir my baie belangrik, dat dit 'n boek raak wat vir die Suid-Afrikaanse mark is, en nie net vir 'n spesifieke markie. Ja. Ek dink dit is wat 'n goeie boek doen. Hy is altyd baie spesifiek en hy het te doen met individuele ervaring, maar dit word dan universeel as daai storie reg vertel word. Theo, ek wil oorbeweeg na jou toe. Ek het nou al met 2 boekklubs gesels oor hierdie boek en die reaksies op Klein Konings is absoluut uiteenlopend. Jy weet, jy het mense wat mal is oor die storie. Dan het jy weer waarskynlik 'n meer konservatiewe leser wat sê, ja, ek moes baie hard werk, ek hou nie noodwendig van die gay element en die vloekwoorde nie, en dis 'n boek wat mens baie maklik warm onder die kraag kan maak. En ek dink jy het dit natuurlik geweet hoe jy die boek aangepak het. Kan jy vir ons 'n bietjie vertel? Ek gaan nou 'n bietjie tyd met jou spandeer met die volgende 2 of 3 vrae. Met die vraag van geskiedenis. Hoe as 'n leser is ons veronderstel om saam met Pixley en Joubert, jou 2 hoofkarakters, hoe is ons veronderstel om geskiedenis te verstaan? Want soos ek het lees, sien hierdie karakters, ten spyte van hulle blinde kolle, hulle is bewus daarvan dat geskiedenis nie 'n statiese ding of iets is wat bloot in die verlede afgespeel het nie. Hierdie geskiedenis, en jy speel dit ook af in die teenwoordige tyd, is 'n geskiedenis wat lewe, né? En dis 'n geskiedenis wat swaar dra aan al daai bagasie, en ons sien hoe dit die hoofkarakters beïnvloed. So kan jy ons eerstens 'n bietjie van Pixley en Joubert vertel? Jy weet wie hulle is, waar hulle vandaan kom,
en dan hoe jy die twee van hulle langs mekaar gesit het, want hulle is baie verskillend. Jy weet, een is 'n wit Afrikaner man, die ander een is 'n Zulu. Jy weet, en hoekom jy daai besluite geneem het? Ja, toe ek begin het met die projek en die navorsing, het ek onmiddellik geweet dat ek kan nie net, ek wil ook nie net dit vertel uit, ek wil nou sê, my mense se perspektief nie, want dit het juist vir my gegaan, oor hoe ons geskiedenis interpreteer, en wat die narratief is, wat ons vir onsself skep, en hoe ons dit versin of aanpas, jy weet, of dele uitleg waarvan ons hou en dele uitlaat wat ons nie van hou nie. En geskiedenis is nie daar om ons dat goed lyk nie. Nou ja, so toe was jy aan, ek het eers met Joubert begin terme van die ding dat hy 'n afstammeling is of nie van generaal Piet Joubert, en so aan, en dit nog met akter wat die ander van hierdie ding vertel, en toe skep ek Pixley, en ek sê as gaan weer, omdat ek standbeelde en ek besef dat hierdie land reis om hulle te gaan sien, het ek onthou van 'n vriend van my van Ishowe, en sy naam is Anatolo Mkezi, en ek het dadelik vir hom gevra, wil hy dit saam met my doen, en so het ons die tog aangepak. So daar was 'n Afrikaner en daar was 'n Zulu, maar hulle is natuurlik nie ek en hy nie. So maar daar het die idee vandaan gekom, eintlik om te dink, goed, maar hier het ek nou dit, ek het nou die materiale mee te werk, in terme van uiteenlopende soort van agtergronde, en hoe mense dieselfde ding, dieselfde onderwerp in ons geskiedenis, of dieselfde momente wat keerpunte is in ons geskiedenis, hoe mense dit verskillend lees, en hoe jy dit verskillend interpreteer. En dit is waar die idee gekom het. Nou ja, so Joubert, soos ek nou reeds genoem het, kom van generaal Piet Joubert, en Pixley aan die ander kant, se pa het hom vernoem na die veteraan struggle ANC's, Pixley is die een van die stigterslede, en sy pa was baie lang tye oorsee in Londen, waar hy studeer het vir 'n sielkundige, maar hy het ook ondergronds gewerk as 'n soort van 'n posdraer vir die ANC. So waar Joubert werk in die finansiële deel, departement van kuns en kultuur, is Pixley baie erg ingestel daarop dat hy wil verandering bring. Hy wil transformeer deur die kunste, en die minister van kuns en kultuur gee dan so 'n kopknik in die rigting van Pixley. Ons onthou wat jy gedoen het vir ons en vir die bevryding, en daarom gaan ons jou seun 'n geleentheid gee om hier te kan werk. Nou, ek sê soort van ding van, hy moet beïndruk, want dit so hy moet bewys dat hy 'n goeie aanstelling was, dat hy Marie nog met die dat hy in die skaduwee leef van sy broer Kagiso, wat sy pa verskriklik baie voor potensiaal gesien het, en hy sou universiteit toe gaan, en hy is toe deur mekaar geraak met die verkeerde mense en dwelms en so, en hy is doodgemaak. So daar's daai ding. So nou moet hulle albei nou op toer gaan, en hulle kan dit nie bekostig emosioneel nie, want waar Pixley raak ook nog smoor verlief op 'n jong kunstenaar, Memory, wat eintlik Malaika is, maar sy verander haar naam, en sy is van Rwanda, en sy word aangeneem deur 'n Nederlandse weldoener,
Kees van der Roet en sy keer terug sy kom na Suid-Afrika want sy kry 'n residensie as 'n visuele kunstenaar en ontmoet mekaar, smoor verlief. Minder so vir Joubert want Joubert het 'n vrou wat sy's 'n medium, so sy werk is 'n medium, so sy werk tussen die grens tussen wie leef en wie dood is en sy pa is sterwend aan keelkanker. En die word tuis by hulle versorg. So dis vir hulle albei 'n baie moeilike tyd om weg te breek van hulle lewens. So ek wou graag gewerk het met die idee van die soort van kollektiewe geskiedenis of die land se geskiedenis en dan die baie persoonlike, baie private geskiedenis en ook dele daarvan wat ons baie graag nie wil erken nie of nie wil weet van mekaar nie. Of van onsself. So dit basies is die storielyn of die agtergrond rondom die twee hoofkarakters. Ek dink dis bietjie lank vir 'n sogenaamde elevator pitch, maar dit is ook duidelik dat jy jou karakters baie goed en baie intiem ken en dat jy 'n soort respek en deernis vir hulle het. Jy weet dis maklik om 'n verhaal soos hierdie aan te pak en om die karakters in 'n karikatuuragtige, eenvoudige manier uit te beeld. Jy weet wat amper die leser se intelligensie onderskat en die karakters in stereotypes verander. En ek dink die afbreek van enige eenvoudige stereotypes is een van die sterkpunte van die boek. Daar is regtig baie wat ek jou kan vra, maar jy het nou genoem dat daar 'n draad is van karakters wat lewe op daai grens tussen lewe en dood. Die idee van 'n tydsverloop in hierdie roman is vir my besonder interessant, want jy het die hedendaagse verhaal, die roadtrip wat afspeel met Pixley en Joubert, maar jy het ook 'n terugblik met korter dele wat jy dan lewe gee tussenin hierdie hoofverhaal. So hoe hanteer 'n mens wanneer jy oor geskiedenis skryf? Hoe hanteer jy die idee van tyd self? Want tyd is nogal 'n ding wat 'n mens moontlik perspektief kan gee, maar dit kan ook misleidend wees wanneer daar slegs 1 of 2 perspektiewe op 'n saak is. Jy weet, dan word die ander kant eintlik nooit gestel nie. En dikwels word na geskiedenis verwys in Engels op 'n neerhalende manier met die hoofletter H, dis his story. En dit is 'n geskiedenis wat uitsluit, nê, en hy sluit nie in nie en hy hou sekere stemme stil. So hoe werk jy met die idee van tyd en met 'n tydsverloop en om daai geeste van die verlede is met Ja, vir my was dit baie belangrik toe ek verder, jy weet, hoe verder die manuskrip ontwikkel het, hoe belangriker was dit vir my dat daar 'n groot deel van die roman speel af van die twee hoofkarakters se koppe. En dat daar's jy weet, daar's 'n vervloeiing van hede en verlede. Daar's 'n poging om die verlede uit te hou wat jy nie kan regkry nie. Dit moeilik lees. Jy weet, vir my is dit ek weet van ander mense, maar ek leef verskriklik baie in die verlede. Jy weet, so terwyl jy iets doen in die hede, is jou kop eintlik in die verlede. Is jy besig om die spooke te verjaag of hulle te verwelkom of te wat ook al. En dit is presies wat ook aangaan in die land. Jy weet, die verlede is met ons, die verlede is nie verby nie. Jy weet, dit is alomteenwoordigende, veranderende, vloeiende soort van teenwoordigheid. Geskiedenis is nooit verby nie, soos nou ook sê, dit is 'n aanhoudende soort van stroom van wat verander, wat beïnvloed, wat bepaal, jy weet. So ek hoop in 'n korter antwoord is dit wat ek jou is dit wat ek jou antwoord, is dit voldoende? Is dit beantwoord ek jou vraag?
Ek dink so en jy laat lesers wat nog nie die boek gelees het nie, jy laat hulle nou nog nuuskierig bly oor die tussenstories, nee, wat tussen die hoofverhaal afspeel tussen Pixley en Joubert. En hulle is dalk vir my van die mees interessante dele van jou skryfwerk in die hele boek. Dis besonder aangrypend en goed gedoen en dit Praat jy van die kleiner dele tussenin? ja, ek praat van daai klein deeltjies tussen die hoofverhaal. En dis vir my ook een van jy het nou gepraat van die geskiedenis se stroom. Oh, Dit is ja, dit is nou sien, daar wat vir my, dis eintlik 'n baie lekker metafoor vir die momentum wat 'n soort geskiedenis opbou, nee, en hy gaan sy gang en min sterflinge al dink hulle tog so kan 'n vinger plaas op die geskiedenis en kan dit in plek hou. Jy weet die geskiedenis doen dinge waarvoor ons nie voorbereid is nie. Perspektiewe verander. Jy kan vandag 'n held wees, môre is jy 'n skobbiejak. Jy weet en andersom. En die perspektief op die geskiedenis is dikwels besig om te verander. En daar's verskillende soort geskiedskrywing. Jy weet. Garam na jou toe teruggekom. Jy het in die kort gesprek wat ons voor hierdie gesprek gehad het, sê jy dra die boek op aan jou voorvaders. En dit was vir my 'n wonderlike erkenning van die feit dat die karakters in jou boek, maar ook die regte mense wat buite die reëls van die boek staan, jy weet, dat hulle eintlik in diens staan van die voorvaders en mense wat voor hulle gekom het. Jy weet, daar is die Engelse woord dat daar's 'n legacy, nee, en dis daar's 'n nalatenskap wat lewe, nee, wat neerslag vind en wat lewe en elke liewe dag kan jy sien dat die gemeenskap met rituele, met geloof, met familietyd, jy weet wat jy dit ook al wil noem, dat daar hierdie hegte band is met almal wat vooraf gegaan het. Kan jy ons bietjie meer van jou karakters in die boek vertel vir die wat nog nie die boek gelees het nie? En dan is daar een of twee karakters wat jou uitgedaag het op onverwagse plekke, wat jy gedink het, ek weet dalk wie jy nou is, maar jy verras my tog op 'n manier. Okay, so die eerste gedeelte van jou vraag eers beantwoord. Omtrent die boek om nou net vir mense 'n bietjie soos sê op die bus te bring van die stories. Dat was definitief, ek het baie sorgvuldig gedink. Alles was met intention. Niks was by accident en niks het in plek geval dat ek duidelik mooi. Nou ek het wat ek skryf so nie. Dit was baie definitief met intention gedoen. Dit was vir my baie belangrik dat ek sekere stories, onthou baie van die stories wat ek oorskryf is wat ek gehoor het, wat ek of self beleef het of met die karakters wat ek actually in my lewe gesien het. So daar is baie realness aan ook van die karakters en van die stories. En Baroldia en Gakkie Gaidin is my actual oupa en ouma. So alterations om te noem as 'n voorbeeld, die incident van die soet wat agter op die stoep moet gaan gemeet word by die Witman se huis, 'n mooi gewel wit huis. En hoe my oupa teruggekom het en die hond gaan by die voordeur in, maar hy moet agter op die stoep sit en opmeet. My oupa het daai storie vir ons 1000 keer oor vertel. En ek het elke keer gesien die emotion wat hy beleef het, maar ek het ook gesien aan die einde van die storie die trots wat hy beleef het, want hy het hom ons eintlik nou so kind of 'n strip getrek deur om vir hom te forceer om die hond soos 'n hond te behandel en vir hom soos 'n mens te behandel. Dit was die kraks van die storie. So daai was vir my belangrik. Dit was my belangrike stories growing up. En daai stories, ek is dankbaar, het nie vir my verander of vir my 'n sienswyse ontwikkel nie. Dit was net 'n storie until ek 'n adult geraak het en besef het hoe baie daar konteks aan die storie is. Dan was daar ook die karakter, sal nou by die uitdagende karakters kom, die naaldwerk storie waar die ouma die kleindogter leer om naaldwerk te doen. En Dis wonderlik, dis wonderlik. Daai was so 'n lieflike. Dit is 'n dis 'n absolute moment. Dit is op hulle beplanning vir die dag dat daar 'n sekere tyd gaan gerig word aan naaldwerk en hulle moet leer die maniere of die tradisies of die
die skills wat hulle het. En onthou, oupa is 'n tailormaker van note en ouma is baie presies en die huis is pristine en alles is daai so die kleinkind word groot in 'n wêreld waar dinge basically soos hulle sê deur 'n naald getrek kan word. So daar was so baie uitvloei uit hy skills development. Dit was soos sy het gesit en naaldwerk saam met ouma doen, maar eintlik het sy die lewe geleer stitch. Sy het die lewe geleer aan mekaar sit. So I wanted that bigger temas wat so half onder net so swem daar. Ek wil dit ook deurbring. So ja, ek hoop ek het dit reg gekry. Ek hoor by mense dat dit was vir hulle nogal spesiale stories. En dan was daar dan die religious aspect van soos die meye, die dooie wat verduidelik. Dit was 'n challenge. Ek dink dit was een van my grootste challenges. So tell Dit is 'n baie sterk deel van die boek. Dit was vir my reg. Dit was vir my een van die grootste challenges want in Islam het ons nie die bewusheid van 'n consciousness of the death. So jy het die gevoelens soos jy kom nou nie en dan jy weet you don't have feelings, you don't have thoughts, you don't have jy sterf dan sê in die tussen gedeelte wat ons barzag noem tot die beel geblaas word en dan is die dag van afrekening en dan kry jy weer jou consciousness, maar intussen is daar eintlik niks. So ek het baie gevoel of ek dalk teenstand gaan kry deur religious leaders and things en mense wat jy weet op net 'n sekere manier kyk na die geloof en die black and white van dit en die verstaan met story het jy 'n ander faset wat jy ook kan gebruik en manipulate om vir jou leser nader te bring aan dit wat jy wil sê nie. So ek het die tool gebruik en dit was vir my dit was soos 'n harfyn besluit, doen ek dit of doen ek dit nie. En ek het gedink, okay, gaan maar die pak vat as die pak kom, maar ek het gevind ek vele different maniere probeer om die storie te vertel. Want wat vir my belangrik daar was, is dat twee goed. Een, dat mense verstaan hoe belangrik dit is dat die dooie dadelik moet gewas word en dat die care wat die dooie moet kry en die reg wat die dooie het volgens hoe ons glo, dat hy eintlik vir ons die aanmoediging is om te doen dinge soos ons doen. En dit word gemisverstaan baie en dan wil mense delay of hulle wil dinge doen en then there's dan word die moslimgemeenskap dalk 'n bietjie oproererig. Ek dink nou kort was daar van mense weet jy doodsertifikaat en weet jy wat kry nie voor jy die liggaam kan. En toe was dit 'n oproerende saak en die socials het gehardloop want ons is onmoontlik vir ons om spasie te maak vir dit because we just have no space for that to be able to happen. Want die belief system is daar. So ek het toe gelag en toe dink ek myself, if ever it comes to the point, dan gaan ek die storie gebruik as argument om te sê, maar lees gou die storie en dan verstaan jy presies wat die dooie se reg is. So het insig gegee vir die persoon wat absoluut niks van Islam weet, of wat baie min weet, of wat nie regtig verstaan hoekom daar die urgency is, want die dooie het gepraat. So omdat die dooie 'n stem gekry het, weet dit dan harder gepraat as wat ek het sou argue. So ek verduidelik, is dit net ek wat sê, wat die eerste stem praat, dan is die hardste stem. So for me that was and it was baie challenging want ek skryf heeltyd teenstrydig. Because I know I'm not 100% in line met my my opbrengs uit 'n Islamic perspective, maar dit was vir my baie belangrik want wat dit doen was vir my belangrik, wat dit gaan doen was vir my belangrik genoeg om die kans te vat. Dan 'n ander storie wat ook challenging was die cello, King Cello. King Cello. King Cello, kyk hoe bloos ek praat dit dan van 'n bloos. Ek was so King Cello, het was nou so 'n bietjie so 'n bietjie tema wat 'n mens dan nie regtig hoor as jy moslim of islam hoor en daai tema kom nie altyd so lekker by mekaar nie, so as hierdie meisie. As ek die backstory net so vlugtig kan sê. So ons was in Ramadan tyd toe ek my masters doen en ons het het ons die tema behandel erotica. So ek was in 'n lesing waar mense heeltyd lees die mees interessantste en 4 warme
Red Light District gebeure. En ek vas. En dit was baie moeilik vir my want again die boek het baie teenstrydig met my belief systems gepraat. So ek moet altyd my reassure het en ek moet baie inner monologues gehad het. En toe moet ons mos nou skryf natuurlik 'n storie aan die einde van die week. So daar moet iets gepresent word. En ek weet Nathan het my gesê jy kan dit uitsit en is fine, maar ek is nie iemand wat comfort zones eintlik aangryp nie. I like to be uncomfortable. Ek dink as jy nou discomfort gebeur die mees interessantste goed. And I think a writer should try to be more in discomfort than in comfort. But anyway, want dan is asof jy rou en kaal stroop alles, want jy het nie spasie om te beweeg nie, so jy moet in hy discomfort. Anyway, ek maneuver toe daar tussen hy discomfort en ek dink, wat kan ek doen as 'n metafoor of 'n ding, want ek weet ek kan iets doen. Ek kan iets produce, ek moet iets kan produce. En dit is hoekom ek toe vir haar, Fahima, né? Hoe ek Fahima place saam met haar cello en sy die erotiese love relationship met haar cello het, waar sy almal hierdie goed deurgaan voor sy haar cello gaan speel. En hoe sy en die musiek die love affair het en actual, kind of an exchange it. Want daar is die manier hoe sy die cello hanteer, hoe sy trek die bou en hoe sy haar liggaam beweeg en die ritme wat sy vorm en hoe die vertrek, echo, dit wat met hulle twee gebeur. Ja, was toe hoe ek op die slot gekom het dat ek kan miskien erotica skryf. Ek hoef dit net nie met 'n mens te doen nie en replace dit maar met object en gee nog altyd die seductiveness en die sexuality van die musiek wat eintlik later 'n baie interessante leier raak vir dit, maar respectfully nog altyd iets kan produce. En later toe ek het klaar geskryf het, is ek gaande oor die storie. Ek het gedink dit is absolutely awesome. En dit is een van my favorite stories. Ek dink ek sou eendag 'n gesprek met haar wil hê. En met haar wil gesels, want sy het plekke gegaan waar ek dalk nog nie eens gewaag het nie. En so baie lesers ook nog nie gewaag het wat 'n Islamic dinge sê nie, maar ook het dit ook vol in retrospect na ek nou lekker is my verlekkerheid van hoe amazing nou, so something so far from what I write normally, maar dat ook het dit gegee die open view van die moslim vrou al cover sy is sy so 'n sexual being en sy geniet ook die spasie van haar lewe. So dit was vir my 'n lekker, a extra. It was definitely a perk wat bygekom het. So it was a nice exploration also in die aspek, ja. En ek kan eintlik van al die karakters praat, want ek is baie lief vir hulle almal. Jy is lief vir hulle en mens wanneer jy die boek lees, dan jy voel daai liefde. Jy voel daai warmte. Dit is nie soos 'n ding wat jy uitgedink het en dan sodra jy klaar geskryf en dan los die karakter nie. So hulle het nog 'n binnelewe binne jou. Theo het net nou gepraat van die binnelewe van sy karakters en dat dele van die boek eintlik die gesprek is, die dialoog is tussen Pixley en Hubert. Jy het nog gepraat van 'n liggaamlikheid of 'n lyflikheid. Baie interessant. Theo, ek wil jou nou 'n bietjie op die spot sit hier. So en dit het direk te doen met die taal. Van wat ek gelees het, en ek gaan myself nou nie as 'n kenner van die Afrikaanse erotiek uitgee nie. Maar vir my in hierdie boek, en ek dink dit is ook nogal doelbewus gedoen, jy weet, daar is 'n terugskryf teen hierdie ontsaglike pers manier van eroties skryf. Jy weet, en erotiese tonele beskryf en sekstonele en sulke goed. In hierdie boek daag jy nogal op sekere vlakke die grense uit van hoe 'n mens oor persoonlike ervaring kan skryf en waar jy dit moet los, waar jy dinge nie moet uitspel nie. Jy weet, en dis 'n interessante verhaal wanneer die skrywer dit waag om menslik sleg gedoen, tot die punt waar mens letterlik die boek net oor die kamer wil gooi en dit nooit weer wil sien. Jonathan, ek het jou nou daar verloor.
Skus, ek Ek praat het van jou nou die verloor vir 'n rukkie. Ja, Kan jy net nee, herhaal? ek praat van die skryf oor seks in Afrikaans en hoe absoluut afskuwelik dit meeste van die tyd is en is baie sleg en vreeslik pers O en ja, vreeslik ja, skrywend. So ek wil nou eintlik om daai ja, topic 'n bietjie gesels wanneer jy mense begin inkleer want jou karakters in die boek het 3 dimensies, 4 dimensies, 5 dimensies, eintlik 100. Hulle is 'n klomp verskillende mense en hulle is anders afhangende van die sosiale omstandighede om hulle, nê? Nee? So jou karakters is albei en ek dink spesifiek aan Pixley maar ook aan Joubert. Hulle het stories wat hulle vir hulle self vertel, maar ook stories wat hulle vir ander mense wil vertel. Hulle probeer ander mense oortuig van wie hulle is. Hulle is nie noodwendig dieselfde mens agter geslote deure as wat hulle is in die publiek nie. So ek wil jou nou vra oor spesifiek skryf in Afrikaans. Watter gereedskap as iemand wat nou in 2026 of 'n bietjie voor dan hierdie manuskrip geskryf het, watter gereedskap het jy in Afrikaans om karakters lewendig en interessant te maak en waar voel jy die taal is of te hard of te gestruktureerd of daar's 'n gebrek aan uitdrukkings. Hoe vind jy daai toolbelt vir die skrywer en nou vir jou spesifiek wanneer jy in Afrikaans as 'n medium gaan skryf oor 'n uitdagende onderwerp? Jy weet wat nogal doelbewus grense gaan bevraagteken of oopskryf. Hoe ja, werk kyk, ek gaan nou spesifiek hier praat oor seks in Afrikaans, né? Want dit is waar ons nou grootendeels praat. So ek dink die toolset waarmee jy werk kan vir of teen jou tel. Ek dink as jy gaan wil mooi seks skryf wat ek nie probeer doen dit nie, dan is dit dalk 'n gevaar. Dit kan dalk ek dink dan is dit maklik stroperig op 'n manier. Ek is versigtig om oor seks te skryf. Regtig. Ek dink as baie min skrywers in enige taal wat soort van die intimiteit van seks kan in enige taal goed kan skryf. Jy weet jy moet daai kuns tussen subtiliteit en wat ook al gebruik. In my geval dink ek die soort van begeerte, ek wil amper sê die uithangende lus waaraan my twee hoofkarakters lei. Ja. Jy weet, het op 'n manier gemaak dat ek die barheid van Afrikaans. Jy weet, want baie keer klink seks in Engels net soveel sagter. Jy weet, of se klink sag, nee, dit klink so, it sounds so civilized. ja, terwyl in Afrikaans, jy weet, dit is soos ons noem 'n ding en dit is so half hard en so, so dis nie, maar ek het nie lovemaking geskryf nie. Jy weet, ek het begeerte geskryf, 'n absolute liggaamlike begeerte. Juis ook omdat dit oor gender gegaan het, oor manlikheid gaan, omdat dit, jy weet, daai ding gaan. So, maar dit is absolute 'n uitdaging. Dit is tonele wat ek oor en oor moes skryf en as ek teruggaan, ek het nou die dag per ongeluk een van die heel vorige drafts gesien en toe myself doodgegril vir wat ek toegedog het is 'n suksesvolle uitbeelding. So jy kan heeltemal van die pad af wees. Jy weet, jy kan heeltemal dit verkeerd skryf. Genadiglik is daar mense soos jy en soos John Marie Barends en mense wat sit van besef wat jy wil doen met hierdie beeld, of beelde, of hoe dit in 'n man se kop sit as hy 'n vrou sien, of in 'n man se kop sit in die geval van Joubert en as 'n ander man. Want dit is wat ek wou sê. Ek wou sê dit is wat ons dink. As ons seksueel opgeraai is. Jy weet, maar ja, dit bly natuurlik 'n moeilike storie om oor te skryf.
Vir albei van julle, my tweede laaste vraag, dis 'n vraag wat ek graag vir julle albei van julle moet beantwoord. Theo, jy het nou gepraat van 'n soort barheid en 'n soort begeerte en dis amper 'n soort oorweldiging wat mens deur die teks beleef. Jy voel daai intensiteit van die karakter deur die intensiteit van die taal, nê? Nee? Maar aan die ander kant het jy ook dele wat baie stiller is, wat baie meer digterlik is of poëties is of enige woord wat in Afrikaans bestaan wat jy eintlik wil gebruik om te beskryf dat daar iets sagter aan die gang is, nê? Daar is iets meer sagter en veel vlakkig. En die interessante dele in die boek of wat die meeste vlam vat, as jy dit so wil stel, het te doen met hierdie konflik of hierdie teenstelling van 'n ontsettende intensiteit en dan 'n vertedering en 'n deernis en 'n soort stilte, so 'n soort botsing. En jy het natuurlik ook baie dele wat baie ernstig is en ander wat weer meer satiries is, né? En dis nog 'n soort konflik of botsing wat jy dan laat gebeur in die boek. Probeer 'n mens wanneer jy letterkundig probeer skryf in die Afrikaanse taal, wanneer jy buite die grense van die liefdesverhaal of die speurverhaal of kommersiële fiksie wil skryf. Wanneer jy skryf vir daai baie klein gehoor of die persone wat die boek gaan lees, probeer jy in 'n meer emosionele of digterlike register skryf, of gebeur dit eintlik natuurlik net volgens die storie? Waar meld die storie aan en sê, ja, dit moet so gebeur, of waar besluit die skrywer om iets meer digterlik of poëties te skryf? Of kan 'n mens nie 'n eenvoudige formule daarvoor uitwerk nie? As jy skryf eintlik maar net iets wat gebeur, jy weet, gedwing deur die onbewuste, en hier is jy meer direk en hier is jy meer subtiel, of hoe sien julle dit? Dis eintlik 'n vraag oor die skryfproses en hoe 'n mens daai onbewuste gevoelens en die vrae wat jy binne jou het, hoe jy dit dan vertaal of aanspreek. Gerda, wil jy dalk eers gaan? Okay, so vir my, ek sal dit nie 'n resep noem nie, maar ek is baie, okay, so my proses is altyd dat na my karakters geskep is en ek het 'n idee van die wêreld, then I go live there. So ek gaan doelbewus, die wêreld is geskep in my verbeelding, ek gaan met my karakters, ek kyk na hulle, en ek het gesprekke met hulle. Ja, I know it sounds crazy, but ek hou van my karakters, ek hou van die intimiteit van goed van hulle leer. En dis obviously my onderbewussyn wat dan deurskemer daar. So ek laat kook eintlik maar daai wêreld en die karakter so in daai proses. En dan is daar wanneer ek skryf met die karakters natuurlik wat ek nou kies vir hierdie storie of ek vertel hulle storie en ek stuur hulle nou deur die verhaal soos hulle beweeg. Vir my is dit baie keer wat fokus ek op, wat is die belangrike goed wat in daai storie meer aandag kry as die ander. En so dan staan ek redelik stil, ek kyk na die scene, so ek stop en ek kyk na die scene en ek skenk aandag en ek is asof ek inzoom en rondloop, want ek wil dit van al die rigtings af kyk. So noodwendig ek skryf net in 'n hardloop ek in 'n rigting en okay, vloei nou en ek gaan aan en ek gaan aan nie. Maar ek stop en ek kyk, want dit is vir my 'n natuurlike gevoel van sê this needs more, want dis belangrik, want hierdie puntjie en daai puntjie en hulle help mekaar. So amper so 'n little, as ek nou so sit moet verduidelik, as jy 'n beads het, nê, jy het 'n groot bead en dat jy die klein beads en dat jy die groot bead en dat jy die klein bead, so daar is 'n patroon wat vorm, wat 'n ritme vorm. Want taal en die tale wat ek moet skryf is natuurlik ook baie ritmies en musikaal, so it's asof ek op 'n notebalk, jy weet, ek moet lewe, daar moet breath wees in wat ek skryf. So dan sal ek in daai scene gaan en ek sal kyk na daai scene en ek sal onthou die goed van die karakter wat spesifiek aan daai karakter geskryf is en ek dink ook terug aan ander goed. So veral met Een Voet in die Kabber was die enkele stories was, ek het dit nie gehanteer as 'n enkele storie in 'n collaborative boek van 21 nie. Ek het altyd geweet van die hele wêreld. So al het ek 10 stories die kant toe klaar teruggeskryf, ek is storie nommer 11, het ek nooit vergeet van die 10 stories nie.
Want baie Ja. van die wêreld het tog altyd saamgesleep in hierdie present storie, want dit is een hele wêreld. So ek weet nie of die proses dalk van 'n skrywer is different is nie, maar omdat dit 'n wêreld is wat ek geskep het, moes ek in die hele wêreld beweeg heeltyd en kognitief bly van die elemente wat tog altyd daar soos Theo nog gesê al teenwoordig, hulle is net daar, hulle bly daar. So I had to be present but also be cognizant of everything else, want dit beïnvloed tog met wat ek op inzoom. Ja, en soos wat jy een storie lees, het jy natuurlik daai voorafkennis wat jy dan oordra na die volgende storie. Ja. En so word dit word 'n baie ryk eintlik 'n gesprek Ja. tussen die storie self en die karakter. So dis 'n wonderlike groot prentjie daai. Want die wêreld was baie belangrik eers om te skep, want sonder die wêreld kon die karakters nie funksioneel. Het nêrens gehad om na toe te beweeg nie. So die wêreld was altyd teenwoordig en dan is soos die karakters in die stories kom, het hulle dan gevorm. Ja, ek wil gou vir Theo inbring vir ons afsluit met 'n heel laaste vraag. Theo, net baie kortliks, so 'n half minuut miskien net oor jou proses van skryf. Maar vir my was dit een is die dialoog en al waar hulle uitdra. Jy weet ek het dit geskryf tot baie te skryf, so dan skep dit 'n soort van 'n gevoel, nee, en dan kom dit natuurlik so van om die res in te vul. Is hulle woedend, is hulle hartseer, wat ook al. 'n ander deel was die fisiese reis vir my om na die plekke toe te gaan. So jy weet, so toe ek die fiksionele deel daarvan skryf, toe ek onthou hoe dit die dag in Winburg gevoel. Ek onthou was dit by die slagveld en die wind wat gewaaai het. En dit skep in die skrywer of in my gemoed 'n soort van 'n gevoel, jy weet, daai soort van 'n moodiness as jy wil, jy weet, van wat jy nie kan help nie. Dit kom dan deur in die soort van taal wat jy doen. En jy wil dit ook afbreek. Jy wil nie die hele tyd paar wees nie, jy wil ook nie die hele tyd poëties wees nie. So jy besef sekere dele kan jy maar liries wees en ek sien myself as 'n mislukte digter. So dis vir my soms lekker om so in prosa te kan voel ek kan my self laat gaan, ek kan nou liries en metafories wees. Ja. Ja, ek's baie bly jy praat daar van die idee van die mislukte digter. Ek dink baie van julle stories, indien nie die hele teks self nie, is besonder poëties. Julle het 'n vars blik gebring op wat Afrikaans kan doen. Dis 'n taal in julle boeke wat lewe, dis lewendig, dit gryp die leser aan. Jy weet, dit gryp ons verbeelding aan. Hierdie boeke, Een voet in die kamer en Klein Konings, dit verbreed en verruim ons sin van wat ons menswees as 'n land is, jy weet, wat ons kan wees as individue. Dit stel vrae wat ons moet antwoord. Jy weet, dit is nie preke wat afgesteek word nie, dis dalk klein boekies albei van julle sin, maar die trefkrag is absoluut enorm. Die rykwyte van die temas wat julle aansny, jy weet, die ryke karakters, die binnelewe, die feit dat taal so wonderlik as 'n instrument van beligting aangewend word. Jy weet, jy lees die boek en jy voel dat jy aan die ander kant uitkom as 'n groter of 'n meer sensitiewe mens en 'n beter leser. En dit gedoen sonder dat die boeke vir jou 'n boodskap probeer gee. Jy weet, die boodskap kom organies en lesers kan self besluit wat hulle van die boeke wil kry, maar daar is definitiewe enorme pitkos. My laaste vraag, wat sal moet oorstaan vir 'n volgende sessie, miskien volgende jaar, dan kry ons weer vir Charmaine, dan sal sy hopelik kan bywoon, is die vraag van stories wat nog nie in Afrikaans geskryf word nie. En die vraag na stories wat ons nog moet vertel en die gate wat ons gaan moet oopgrou as skrywers en brawe skrywers en sosiaal betrokke skrywers, jy weet, wat bereid is om daai donker hoeke te belig. Maar ek dink vir nou op hierdie Woensdag aand was dit vir my 'n baie interessante en insiggewende gesprek. Baie lekker na julle geluister. Dankie vir julle openhartige gesprek met my en
jou boek het erkenning gekry. Theo, ek hou vir jou duim vas vir die groot literêre pryse hierdie jaar. En jy gaan kyk op meer as een kortlys en ons sal dan 'n goeie glasie wyn of 2 geniet. Maar ja, baie dankie vir julle tyd. Bereidwilligheid. Inshallah. Inshallah. En mag hy val waar hy wil en mag julle baie sukses nog beleef. Ek glo ons gaan nog baie lekker boeke uit julle Baie pen dankie. lees. Dit is heerlike. Yes. Fantastic. Ladies and gentlemen, Bye, I see it's 7 o'clock. We've reached the end of our session. I hope you enjoyed it as much as I did. And please do enjoy the rest of the festival and remember to tune in. That's Time of the Writer, the 29th edition. Thank you. Signing off.